Dit is vandag Saterdag die 31ste Julie. Ek lees uit 1 Petrus 4 vers 16. Verskoning. Maar wanneer iemand ly omdat hy 'n Christen is, moet hy hom nie daaroor skaam nie. Inteendeel, as draers van daardie naam, moet hy God verheerlik. En die ander vertaling sê, hy moet God prys omdat hy Christen genoem mag word. Ek wil sommer 'n bietjie nadink oor wat dit beteken om Christen te wees. Dis nou nie of jy 'n leeu ondersteuner of 'n springbok ondersteuner is soos vandag in die toets sal beleef nie, maar dat jy jou identifiseer met Christenskap. Ek het gehoor van 'n vrou wat voor 'n operasie verskriklik bang was dat sy nie sou bykom uit die narkose nie. Toe die narkotiseer reeds hier in sy theaterklere met die masker en al by haar staan vir hom versoek om haar toch wakker te maak as sy nie te gauw bykom nie. Toe sy na die operasies het teken van lewe toon, het die narkotiseer sonder sy masker haar liggies aangeraak en gesê, kom nou. Sy het haar oë oopgemaak, opgekyk in die gesig van die dokter, wat nou nie die mooiste oil painting was nie, in die hospitaal nie, en verskrik het sy blijkbaar uitgeroep, nee, gaan weg, ek is een van die Here se kinders. Al was dit onder vreemde omstandighede, is dit toch goed as een mens dink, dat iemand, sommer hier, as jy uit narkose prontuit verklaar dat jy die Here se kind is. In die ou Clementynse liturgie vind ons die pragtige gebed wat lui: ons dank u dat ons genoem word na die naam van Christus en daarom gereken word as u eie. In die Nuwe Testament word die term Christen 3 keer gebruik. In Handelinge 11 vers 26 staan daar dat die gelowiges vir die eerste keer in Antiochië Christene genoem is. Dan kry ons dit ook in Handelinge 26 vers 28 sê Agrippa vir Paulus: jy dink seker jy kan my sommer gou een Christen maak. Petrus beklemtoon dat Christen een erenaam is, as hy skryf in 1 Petrus 4 vers 16. Wanneer iemand ly omdat hy 'n Christen is, moet hy hom nie daaroor skaam nie. As draer van daardie naam moet hy God verheerlik. Vers 16. Daar word gereeld verwys na die hoë persentasie mense wat gelowig is of Christen is in Suid-Afrika. Dis 'n realiteit. Maar sê 'n belydenisskrif: ek is 'n Christen sodat ek Christus se naam kan bely en myself as 'n lewende dankoffer aan hom kan toewy. Dit kan 'n klisjé wees om te sê, of miskien misplaas, maar Suid-Afrika in ons bepaalde omstandighede, en dat is het swart en bruin en wit, die gelowiges, ek wil amper sê, kan het deurtrek. As ons het in perspektief sien, as ons ons Christenskap uitleef, uit dankbaarheid gee in Christus, in Christen, homself aan Christus. Polycarpus van Smyrna, wat een van die eerste Christen martelare was wat op die brandstafel gesterf het, sy laaste woorde was: ek is 'n Christen. Kom ons bid dat gelowige mense in hierdie uiters uitdagende omstandighede van ons land, swart, wit en bruin, in ons onrustige land, dat ons openlik sal leef en bely: ek behoort aan die Here, ek is 'n Christen. Kom ons bid saam. Here, help vir ons aan alle kante van die politieke spektrum, die inkomste spektrum, dat ons as u kinders, as Christene, sal leef en optree. Amen.